Môre Grootdiens. Ons is vandag by die 3de Junie. Dis ons 16de les. En dan ons het nou begin met hoofstuk 5 en ons gaan ons werkboeke werk bladsy 49. So die skole het nou basies begin vir die onderwysers. Dit sou begin het vir die matriek, ons sal maar sien hoe werk die dinge verder. Maar nou ek's baie dankbaar want ek kan nou van julle goed nou inneem. Ja, jy het dit nou net reg gehoor. Ek gaan nou van die werk wat ons gedoen het, gaan ek laat jy ingee by die skool. Nou daar is 'n metode om dit te doen. Julle kan julle goed inhandig volgens ons rooster. Mag julle goed inhandig graad 10 op 'n Woensdag. So op 'n Woensdag, slegs 'n Woensdag mag die graad 10 van die hele hoërskool Oosterlig hulle werk inhandig. Dit staan al jou vakke. So saam met dit gaan jy nou jou IGO ook inhandig. Maar luister baie mooi vir my. Ek gaan nie vir jou 'n opdrag gee. En dan moet jy nou wat jy call it soos 'n werkkaart. Jy gaan vir my uit jou werkboek uit. Gaan jy vir my bladsye inhandig. Ek gaan nie papier mors en 'n hele nuwe werkkaart maak en dit vir jou try by jou uitkry en dan mense nie gekry nie. Ek gaan nie daai paadjie volg nie. Ons hoef nie. Die werkboek is ideaal. Ek mag die werkboek gebruik en daarvolgens merk. Want jy sal sien baie van die bladsye wat ons gedoen het, het 'n blokkie wat vir jou wys waar ek dit merk. Ons het al so ietsie gebruik in die eerste kwartaal. So dit gaan basies die SPA punt gaan wees en dit gaan jou ja, daaruit gaan ek vir jou 'n rapport punt saamstel. So ons het 'n ek dink 'n maksimum van 6 weke van goed inhandig. Maar die eerste opdrag wat ek van jou wil hê, die eerste werk is 2 bladsye. Jy gaan vir my hierdie bladsye inhandig. Bladsy 37. Ons het hom voltooi die 14de Mei. Dit was les 9. As jy sou wou weet en weer gaan kyk daarna en seker maak jou skets is mooi reg. Punt, dis 'n punt vir jou rapport. So dis jou eerste bladsy. Jy gaan 2 bladsye inhandig. Ek gaan nou vir julle sê wanneer. So daai en soek ek. Dan soek ek ook bladsy 40 uit jou werkboek uit. Hy is voltooi die 22ste Mei en dan was dit les 12. Hy tel ook vir jou rapport. So, jy kan nie jou goed nou net gaan ingee nie mense. Jy moet asseblief seker maak dat jou naam en van op hierdie papier is. Naam van en jou graad. Jy kan ook iewers byskryf Juffrou Pretorius. Laat jy weet, yes, okay, dit gaan by my juffrou uitkom dat jy nou nie stres daaroor nie. Wat ek ook gaan doen is, wanneer ek die werkies gekry het die Woensdag, gaan ek 'n presensielys saamstel en dan gaan kyk, okay, die Pietie sin is hierso, Sannie sin is hierso, da's hy. Dan gaan ek veel op die les sê, okay, of op die WhatsApp groep, ek kort hierdie mense sinne, ek het hierdie mense sinne ontvang. Laat ons daarom kan kontrole hou daarvan. So daai is jou eerste 2 bladsye wat jy vir my inhandig. Of jy kan dit by die hek gaan inhandig, dis 10de Junie, 10de Junie. Of jy kan dit by jou bus, as jy sou bus ry, is dit almal hier nie, as jy bus ry, dan kan jy jou papier by die bus gaan ingee, by die busbestuurder. Maar asseblief mense, jy moet jou papier gemerk hê. Anders gaan hy nie by my uitkom nie. Vat bietjie verantwoordelikheid asseblief, julle laat ek terugvoer vir jou kan gee. So jou eerste opsie is, die enetjie, jy handig om by die hek in. Ek is 'n voorstander van daai ene, want ek gaan dit baie makliker dan kry. Die bus ene, gaan jy ook vir my inhandig. Al twee papiere moet die 10de Junie, ek gaan dit nie laat aanvaar nie mense, want ek het 'n sekere vele tyd om dit nou te merk, sodat ons dit kan indien vir 'n rapportpunt. Ja, jy het reg gehoor, hierdie tel vir jou rapport. Ons doen nie goed net vir lekker te die mense, jette nee. So dit is dan wat te doen het met ons werk wat ek vir jou wil merk. Ons het dit al lank al gedoen mense en luister, nou vandag Woensdag. So dit is presies oor 'n week wat jy het vir my inhandig. Jy het nog 'n week tyd as jy dit nog nie gedoen het nie om dit vir my te doen en dan in taandag. So ek het nou 'n hele 5 minute op dit gemors. Ek hoop julle verstaan en dat julle dit vir my sal inhandig. O ja, en 'n ander ding is ek gaan kyk om die houertjie vir die bus te gebruik. Ek sal hom mooi merk. En dan sal jy sien, hy's nou nie A3 nie, so jy kan jou papier vir die bus mag jy hom een keer vou. Een keer. OK, dis jy pos nie vir my brief nie, so jy vou nie in klein op nie. Net een keer. Ek sal een keer aanvaar.
Okay, en ek hou nie van daarvan dat ons sketse vou nie. En dan gaan ek by die hek, gaan ek hierdie grootte hê. Ek het gaan soek vir 'n A3 ene. Daar's ons sy, lekker A3 enetjie. So by die hek hoef jy hom nie te vou nie. Jy gooi hom net daarin, al twee papiere met jou naam en van alles mooi pragtig op. Ek's gelukkig knerk ek vir jou punte. Jy. Die punte mense sal ek ook vir julle terugvoer van gee. Ek is nog hier so, ek is net gaan besig met my rekenaar. Ek sal vir julle die punte gee op die WhatsApp groep. OK, ek sal vir julle op die WhatsApp groep stuur. Dat jy ten minste kan sien, OK, daar's my punt. Ek kan nou nie foto's van alles nie, maar vir julle stuur nie, maar ek sal vir julle punte gee, ek sal vir julle terugvoer gee, want dis die punt van hierdie hele storie. Ek wil net gaan my rekenaar aansit. En my projektertjie aankry vir julle. Sodat ons gou-gou bladsy 49 kan doen. Ons begin met isometries. Jy moet nou vir my hierdie bladsy klaar hê. Dis was bladsy 47, daar's myne gedoen. En bladsy 48 moet jy klaar hê. Jy kan dit nie skiet nie mense, want anders gaan jy die volgende werk kan doen nie. Dit raak moeilik. Ek wil net gaan my lig afsit. En julle afwen dat julle kan sien wat op die skerm aangaan. Ek gaan weer die projektor gou gebruik. En dan wat ek gaan doen is ek gaan weer deur hom gou gaan. Weer verduidelik 'n paar goedjies, net in geval jy dalk ietsie gemis het. OK, so ons doen dan bladsy 49. Dis dan hierdie sketsie. OK, dis daai enetjie daar. Daar is 3 op die een bladsy. Ons gaan eers vandag net die eerste ene doen. Ons gaan net die eerste ene doen, daar's 3 op die bladsy en dit is dan nou hierdie ene. Baie belangrik, lees jou instruksies. Hulle sê die gegewe figuur toon 'n vooraansig en bo-aansig van 'n eenvoudige model. Nou dis ook derde hoeks ortografiese projeksie, daar's ons simbool. So nou weet ons, hierdie is ons bo-aansig, hierdie is ons vooraansig. So aan hierdie kant sou die regteraansig gebeur het. Teken 'n isometriese aansig van die model. Jy gaan nou hierdie twee goed vat en ons gaan nou aan mekaar sit. Maak A die laagste punt. Jy sal sien hier is ons punte. Punt A. Op jou werkvel, op jou werkboek, daarso waar daar 49, nê, daar's ons 'n hoekie onder met 'n A. Met ander woorde, daai punt gaan daar onder gebeur in daai hoekie. En dan waarvan toepassing, moet die konstruksie en hulpaansigte. Dit kan jy highlight, hulpaansigte getoon word. Jy kan nie hierdie ding teken sonder 'n hulpaansig. Hierdie hulpaansig se funksie is sodat jy die afmetings op jou isometriese skets kan oordra. Omdat 'n isometries geteken word, gaan jy nie die afmetings net so van hier af kan oordra na jou isometries toe nie, want hy lê skuins, hy lê teen 'n hoek van 30 grade. Right, so nou wys hulle hierso, jy behoort hierdie een aan die bokant van jou bladsy te sien. Ons gaan hom gebruik vir die hulpaansig. Die hulpaansig is gewoonlik 'n gedeelte van die bo-aansig. Dis baie min dat dit ietsie anders is, maar ek sal vir julle wys van ons daar kom. Dan sê hulle let wel, A is die laagste punt. A is belangrik mense, is die laagste punt van die tekening. Dis waar jy moet begin. In isometrie sê ek altyd teken van onder af boontoe. Jy kan nie bo na ietsie begin teken nie. Jy kort eers die onderste gedeelte. 'n Mens bou 'n gebou van onder af boontoe. Jy kan nie die dak opsit en daar's nog nie mure nie. So ons gebruik die laagste punt, punt A, en ons jy kort nou hierdie lyn nou. Jy sou in tegnologie van dit al geleer het. Jy het mos nou hierso jou horisontale lyn, vertikale lyn en 'n skuwe twee skynslyne teen 'n hoek van 30 grade. So jy gaan grootendeels met jou 30 grade teken vir jou werk. Daai monster. OK, die enetjie. As jy gewonder het, dit is die ene en dit sal die heeltyd die skerpste hoek wees. So jy gaan nogal baie die verandering in jou driehoek moet ruil en verander so reg neer so soos jy hom kan gebruik, want jy gaan die heeltyd die skerp punt nodig hê vir die 30 grade. Wen dan ook 'n baie belangrike ding, skielik amper vergeet ek. Hierdie is jou vooraansig. Omdat dit 'n derdehoek fotografiese projeksie is, gaan jou vooraansig van hierdie kant af wees, jou regteraansig van daai kant af en die boaansig is heel eenvoudig. Nou wys hulle vir jou hierso. Jy begin ek doen eers altyd my hulpaansig, maar nou met hierdie enetjie wys hulle nou 'n bietjie iets anders. Jy punt A
Hierso teken jy dis maklik. Dink die afmeting wat hulle vir ons gegee het was gewees 60, daar is 60 en daar is 20. Dit kan jy donker gaan intrek. Hierdie kan jy nie donker intrek nie, mense, dis nog konstruksie, dit gaan nog verander. En dan baie belangrik, jy gaan altyd 'n sentrale punt nodig hê. So jy gebruik net, jy meet hierdie lyn, kry die helfte, trek vir jou kort lang lyntjies in vir 'n sentrale punt. Jy kort daai punt. OK, nou wys hulle vir jou, nou gebeur die waargoeders. Hier is nou jou hulp aansig en hakies en goetertjies. Wat ek nou gesê het is, die hulp aansig help ons om afmetings oor te dra op ons isometriese skets, omdat hy in die hoek van 30 grade lê. So, ek het julle ook geleer met die vorige bladsy, jy gebruik die boksmetode. Vir die onderste gedeelte het ons nie 'n boksmetode nodig gehad nie, want dit is net, dis maklik om te teken mense, die afmetings stryk voorwaarts. Maar vir die boonste gedeelte, vir jou seskant wat jy nou hier binne in gaan sit, nee, moet jy 'n boks gaan teken. En sien jy nou daar is jou sentrale lyne wat jy onder gehad het. Sentrale lyn word opgetrek vir jou sentrale lyn hierbo. Sodat jy die seskant nou kan oortrek. Baie belangrik, jy gaan nou gaan, jy gaan nou meet daai stukkie en jy gaan meet 'n stukkie hierso. Dan trek jy jou daai gedeelte daarso in. So hierdie afmetingkies gaan meet jy met jou liniaal en jy dra hom op jou boks aan die bokant draai jy hom oor. Dis kom hulle die hakies vir jou wys. Hierdie hakie is vir daai gedeelte daar. Hierdie is die klein stukkie. Sien jy daai hakie daar is daai stukkie daar. Maar wat hulle nou ook gedoen met die hulp aansig, hulle het hom nie volledig gaan teken nie. Hier is jou senterpunt. Daar's 'n senterpunt. Jy moet net weet hierdie is jou laagste punt, dis punt A. Ek merk hom gewoonlik op punt A sodat ek weet. So dit weet, okay, ek moet van hierdie punt af werk, want dis by my A-punt. Maar soos dit ons teken, gaan jy dit nogal mooi optel. So die hakies wys vir jou waarvoor dit eintlik was. Hierdie afmeting is daai stukkie daar. Hierdie afmeting, daai stukkie daar. Daai totale afmeting is daai volle lengte daarsom. Nou kan ons gaan. En jy gaan teken aan jou seskant nou bo in. Sien jy wat ek gesê het? Daai stukkie daar is hierdie gedeeltetjie hierso. Dit sal ook daai stukkie daar wees. Daar. Sien julle? Ek hoop julle sien. Ek kan nou nie regtig kyk of julle dit sien nie, maar kyk maar net mooi. Ek probeer julle. So daai stukkies is daai stukkie daar en daai totale lengte is daai stuk daar. So jy werk van hierdie punt af. Asseblief julle gaan meet. Hulp aansig is belangrik. Jy kan nie hierdie ding gaan teken sonder die hulp aansig nie. En dan, as jy die boonste die seskant in het, is dit maklik julle. Dan trek jy net jou lyne mooi reguit af, mooi vertikaal en jy verbind hom. Baie belangrik. Niks versteekte detail nie. Niks stippe lyntjies aan die agterkant nie, ouens. Nee. Luister mooi. Nee. Niks verborge detail nie. Hier's genoeg detail hierso in. En dan moenie vergeet om hierdie lyne donkerder in te trek nie. Jy trek net om in teen die hoek van 30 grade van die punt af tot teer aan jou seskant en daar stop hy. Niks lyne word verder iewers ingeteken nie, jy losse mense. Moet niks konstruksielyne vir my uitvee nie. Jy kry 'n punt vir daai en vir hierdie figuur. Al twee is belangrik want hulle vra dit vir jou in jou vraag. OK, dan gaan ek hierdie dingetjie nou stop. En dan gaan ek afsit. En dan gaan ek nou weer vir jou verduidelik. Want dis nou die eerste keer wat jy hulle basies dit doen. So ek wil hom vir jou baie mooi verduidelik dat jy weet, hel, okay. Ons reg. My lig weer aan sit en jy lê opwen. Gaan nou hierso op my bord 'n demonstrasie weer probeer doen vir julle. Ek hoop julle kan so sien. Sommige sê ek my bietjie met afwending. Okay. Jy gaan op. So wat ek gesê het nou is Begin met die hulp aansig. OK? Jy het nou daai blou lyntjies. Word vir jou gegee op jou papier en punt A aan die onderkant. Jy kan hom nie nou sien op die bord nie, maar ek sal nou afskryf. So punt A word vir jou gegee. Dan gaan jy nou en jy maak jou passer oop op 25. Hoe weet ek? Want hulle sê vir my op my afmetings hier in die bokant, vir my seskant, dis 25. So ek maak my passer oop op 25, ek sit my skerppunt neer en ek trek 'n halwe sirkel want ons kort net die helfte mense van die onderste gedeelte en die boonste gedeelte gaan dieselfde wees. Dis 'n seskant. Jy teken nou net
een gedeelte, jy hoef nie die hele ding te teken nie. Dan met jou passer, hou jy mos nou oop op 25, en jy gaan daar so van daai punt af, en jy trek vir jou boogie in. So daai afstand is 25, dan gaan jy na hierdie punt toe, met jou passer, boogie, daai stukkies dan 25. Dan kan jy dit gaan intrek met jou liniaal, mooi donker, jou seskant van daai punt, tot by hierdie punt, en dan daai punt weer boontoe, vir jou seskant. Maar dan is jy nou nog nie klaar nie, boks methode. Die hulbanse word ook in 'n boks ingeteken. Ek gaan dit vir jou nou in groen demonstreer. So in ander woorde, jy vat jou liniaal, jy getrek vir jou hier lijntje af, tot en met waar jou seskantse lijn is. Die boogie mag aan die buitenkant van jou boks lê. Want jy gaan ons nou nie 'n sirkel regof intrek en trek op jou isometriese skets nie. So jy gebruik die seskant, hierdie lijn wat hier loop, verbind jy dan daar met daai lijntjie daar. Want jy kort mos nou daai afmeting om oor te dra na jou isometriese skets toe. Dan hierso ook trek jy hom in 'n boks. So dis 'n boks metode. Dan wat jy ook moet doen is, dit was nou nie op die projekte nie. Jy gaan skryf, hierdie is punt A. So jy weet, dit is die punt wat onder toe wys, die punt wat hier so vir jou gegee word. So dit is dan nou jou hulpaansig. Nou heel eenvoudig, ek het julle gesê, jy het nie 'n boks metode vir die onderste gedeelte nie, so jy kan hom net maklik gaan intrek. Die onderste gedeelte gaan jy nou net, jy gebruik daai punt wat vir jou gegee is, en jy getrek vir jou die basis in. En ek kyk hoe lank is hier, 25. En dan was hy 20 hoog. Sies julle, dis 'n demonstrasie, ek gaan hom net gou vinnig hier draai teken. En jy sal sien, ek teken dit blauw in, want dit is buitelyne. Jy gaan nou nie 'n boks nodig hê vir dit nie. Dit is mos nou net die onderkant, die afmeting strykvoer, dit is 60 by 20. Die agterkant nou weer, hy moet konstruksie wees, want hy gaan ons nou bietjie nog verander. So as jy teken driehoek net mooi reg kan neersit, trek jy daar so vir jou daai in, my bord moet net nou nie omvang nie. So daai is konstruksie, die agterkant. En dan baie belangrik, het ek vir julle gesê, jy kort jou centerpunt. So dan kan jy gaan, ek gaan hom maar weer groen inteken. Centerpunt is lang kort lijntjies. Jy kry die helfte. Ek gaan hom sommer nou gou geskat. En hy lê ook teen die hoek van 30 grade. So en dan ook daai kant. Stees julle as ek bietjie vinnig gaan, maar ek het net soveel tyd. So jy kort daai centerpunt daar, sodat jy van hom af kan werk. Vir die boonste gedeelte van jou figuur, vir hierdie boonste seskant wat jy nou moet inteken, moet jy 'n boks gaan intrek. Nou sy afmeting was mos heel eenvoudig geweest vir die boks. Ek het gaan gekyk, hier is ook nog 4. Sy afmeting was ek dink geweest 30. Sy afmeting kry jy van jou hulpaansig af. Van die middelpunt af gaan meet jy kant toe, dan weet jy okay. Middelpunt meet kant toe. So jy gebruik die hulpaansig ook vir jou boks metode. Jy gaan nou 'n boks hier opteken, soos wat op die projekte vir jou gewys het. Okay. Gaan hierdie nou sommer vryhand doen. Gaan dit maar ook in groen vir julle doen. So jy het basies nou hierdie boksie, hierdie blokkie aan die onderkant. Dan trek jy jou hoogtelyne in. Maar dit is nie eintlik so belangrik nie. Jy trek nou vir jou hoogtelyne in. Hoe hoog is jou figuur? Hulle sê vir jou, dis 50. So al hierdie lyne wat so vertikaal lê, gaan meet jy 50 met jou liniaal. En dan verbind jy hulle weer teen die hoek van 30 grade. Ja, demonstrasie julle, demonstrasie. Vir daai boonste gedeelte. Dan kan jy hierdie centerpunt kan jy optrek na die binnekant toe. Of
jy kan gaan en jy kan gaan meet, soos wat jy gedoen het. Jy kry die helfte. Jy trek jou lang, kort lyne in. Vir daai punt daar. Hoekom is die punt belangrik? Sodat jy daai punt wat jy daar bo het by jou hulp aansig. Sodat jy kan sien, okay, dit is waar is, dit jy het hom opgetrek. Sodat die middelpunt kan wees soos wat dit op jou hulp aansig is. Dan uit hierdie hoekie, daai hoekie daar. Dit sal punt A wees. Dit is belangrik dat jy weet waar is punt A. Want nou moet jy van daar af gaan meet. Ek kan nie onthou hoeveel was my nie, jy meet daai stukkie. Nou kan ek jy ook nie eens vra om my te help nie. Onthou is altyd so dit gedoen. Dan kry jy vir jou punt daar en jy trek vir jou daar lyn in. So dat jaag per tyd. So dan trek jy vir jou daar seskant in. En dan jou seskant, jy gaan kyk na jou hoek aansig. Daar waar jou sentrale lyn deurloop, jou seskant gaan tot daar. Sien julle, daai stukkie is hierdie stukkie hierso bo. Hierdie stukkie hierso is hierdie stuk daar. En hierdie lyn wat ek hier intrek, is daai lyn daar. Dis wat jou hoek aansig vir jou doen. Dan kan jy net die bokant kan die mens maar heel eenvoudig teken. Jy gaan meet daarso. Daar weet, dit gaan dieselfde afstand wees, mense. Hierdie punt A, daai stukkie. Hierdie stukkie is dieselfde as daai stukkie daar. Trek jou lyntjie daar in, dit sal dieselfde afstand van hierdie wees. En dan verbind jy net jou seskant. En dan is dit heel eenvoudig. Jy trek vir jou lyne af in jou boks. Sien julle? Dan kan jy daai lyntjie daar intrek. Want hy het nou vir jou daai oorgedra na die onderkant van jou boks. Weereens sien julle, sentrumlyne is belangrik, want jy moet weet van hierdie punt tot by daai punt, daar gaan my seskantse sy in, dis daai sy daar. En dan van hier af, Zoe, kan dan trek jy vir jou hierdie lyntjie hier af. Om daai stukkie daar te kry, moet jy hierdie lyn hier aftrek. OK? Dan weet jy daai punt, hierdie punt moet jy so verbind. En dan is jou figuur klaar. Mooi netjies, nie soos myne nie. Mooi reguit lyne. Jy vee niks van jou ander lyne uit nie. Hou, teken liggies, teken donker, buite lyne mooi netjies in. En nou, toe sê ek vir jou, daar's iets wat ons vergeet en amper vergeet ek dit ook. Hierdie lyn hier, so mense, asseblief moenie vergeet nie. Sien julle, hier is jou figuur, so buite lyn. So jy moet daai lyntjie daar intrek. Hierdie lyntjie hierso, daar's jou figuur, so buite lyn. So jy trek hom daar in. Deur jou boks. Onthou die boks metode is net om jou te help om jou figuur binne in hom te teken. Dis 'n baie goeie metode, ons gaan nog baie van hom gebruik. Ons doen vandag, hierdie Woensdag, die 3 Junie, doen ons net hierdie skets. Die ander twee los jy vir my, ek gaan hom weer vir jou verduidelik want dit is nie. Ek gaan 'n bietjie stadig nou gaan, maar eventually gaan ek vir jou sê okay, seker so teen einde volgende week. Sal vir julle sê, okay, ek soek hierdie papier vir volgende week, of hoe ook al. Laat ons kan merk en ek vir julle terugvoering kan gee. Ek hoop hierdie het jou gehelp. Ek hoop julle kom reg met hierdie. Kyk net mooi weer na jou hulpaansig, en dan gaan julle ek gaan weer bietjie opwen. Hulpaansig, julle, kyk hierso. Dit, baie belangrik, maak seker dat, ons begin kakkie, want dit is 'n fout wat baie mense maak, ek onthou. Hierdie boks wat jy intrek, hierdie groen wat ek nou insit. Hierdie sirkeltjie of jou halfsirkel mag buite hom wees. Moenie die boks so gaan intrek dat jou sirkel nou of halfsirkel dan raak nie. Nee, dit gaan oor die seskant aan die binnekant. So dis enige plek, enigste plek wat jy regtig verkeerd kan gaan met hom. En dit veg oefening. Hierdie is oefening vir 'n skets wat ek nog vir julle gaan maak. En dan is dit al vir vandag. As jou werk 'n bietjie agter is, het jy nou 'n week tyd om vir my 'n ander werk vir my te doen, sodat ek dit by julle kan inneem die 10de Junie. En dan is dit vandag. Ek mis julle. Ja. My klas, ek was vandag vir hom, hy is nie dieselfde nie. Ek kort julle. My kas is leeg. Dit is net hartseer. Ek mis julle regtig baie en ek hoop julle cope met alles. Wees sterk, wees sterk. Ons gaan deur hierdie ding kom. Either way. Okay, en dan sien ek meneer Nel mis julle ook net so baie. So ja, is daarom nie net ek nie. Ons almal het se kontrakingssimptome. Maar baie sterkte, wees sterk vir julle ouers ook net. Okay.
Doe nice skates.